As ons dink aan iets soos multitasking wat ek lief is om oor te praat, dan ek weet multitasking klink baie slim. En dit laat ons voel asof ons alles te gelyk aanpak. Maar hier's die waarheid. Jou brein kan nie multitask nie. Neurowetenskap wys dat wat ons multitasking noem eintlik net vinnige taakwisseling is. Jou brein skakel nie parallel tussen take nie. Dit spring heen en weer. En elke keer as dit spring, verloor jy fokus, energie en akkuraatheid. Ek het al probeer om my e-pos te tik, 'n Zoom-vergadering te volg en intussen my kind se wiskundehuiswerk te help. Teen die einde het ek vir my baas gesê ek is 7 en vir my kind, sal jy asseblief daardie verslag teen Vrydag stuur? Multitasking? Nee, dis chaos met 'n Wi-Fi verbinding. Ons dink ons multitask soos 'n rekenaar. Maar ons brein is meer soos 'n ou tannie met 'n pen en 'n notaboekie. Sy wil een ding op 'n slag doen en sy raak vies as jy haar onderbreek.